is hierdie tuin van ons? Dit lyk soos 'n wildtuin. Is nie. Dit lyk soos 'n plek waar diere woon, 'n dieretuin. Jy moet help skoonmaak. Almal wil nie in 'n varkhok bly nie. Mitsi, jy klink soos my ma. Nee, ek is 'n varkie en ek's baie gelukkig met 'n varkhok huisie. Hier sal siektes uitbroei. Kom, help skoon maak. Nee, ek sal nie. Kyk net hoe skyn die son. Dis te warm. God het nie verniet op die derde dag die see en die sand gemaak nie. Luister, luister. Hoor jy dit? Ek hoor niks. Presies, want dit roep net vir my. Die see en die sand wat my roep. Ek gaan see toe. Jy gaan sink. Porrel, porrel, plop. Is nie. Fiela, is jy seker jy mag vandag see toe gaan? Ja, die see is geaanposa. Daar sal geen ramifikasies wees nie. Ek weet nie, Fiela. Moenie net nie vir my bel as jy in die moeilikheid beland nie. Ek hou nie van die seesand op my potjies nie. Ek sal nie. Woep woep, hier gaan ek. Ek gaan see toe. Laaste kans, Mitsi. Sis, skaam vir jou. If everybody had an ocean across the USA, then everybody'd be surfing like California. You'd see 'em wearing their baggies, Huarache sandals too, a bushy, bushy blonde hairdo, surfing USA. Help! Help! Help my! Help, help, help! Mitsi, Mitsi, kan jy my hoor? Mitsi, is jy daar? Hallo, is Mitsi Muis. Met wie praat ek nou? Mitsi, dis ek, Fiela. Ek ken nie 'n Fiela nie. Ag, Mitsi, dis nie nou tyd vir grappies nie. Ek is in die moeilikheid. Ek kan nie swem nie. Steek net jou hand op, die lewensredder sal jou vind. Ek is nie in die see nie, ek is in die sand. Ek het jou gesê die sand is 'n probleem. Mitsi, luister nou net. Ek is in 'n gat. 'n Sandgat. Het jy dit self gegrou? Ja, Nou maar dan moet jy daarin sit. Jy het jou eie gat gegrou. Maar jy's my helper. Jy moet my help. Die Bybel sê so. God het na my gekyk en gesien dis nie goed dat ek alleen is nie. Toe maak hy jou om my te help. Jy beland die hele tyd in die moeilikheid. Ek weet, ek weet, ek weet nie hoe nie. Jy wil altyd net gehelp word. Jinne, wanneer help jy my? Ek beloof, ek sal van nou af altyd vir jou help om die tuin skoon te maak. Ek sien jou raak, Mitsi. Ek is nie net hier om te speel nie. Ek moet help. Nou begin jy verstaan, want ons moet maak soos God maak en God is ons helper. Ek is gemaak om ander te help en nie altyd net gehelp te word nie. Nou toe. Hoe gaan jy nou jouself uit daardie gat help? Jy sal nie glo nie, hier's kinders wat my help. Ja man, want saam is ons beter.